Die chocolate pudding se hoofbestanddeel is wat? Welkom by nog 'n lekker exciting program en dankie dat julle vandag saam met ons kuier. En ek moet dood eerlik vir julle wees. Ek het hierdie resep gesien op TikTok terwyl ek gescroll het en toe dink ek, wat beter plek om dit te probeer die eerste keer sommer voor julle. Yes. En ons gaan chocolate pudding maak wat apparently baie gesond is vir jou. Dis wat die TikTok video sê. Maar dis net gesonder vir jou as jou gewone chocolate pudding, as ek so kan stel. So, kom ons spring weg. En ons vers vir die dag wat ek sommer met jou klaar wil meedeel is 1 Korintiërs 3 vanaf vers 16 en 17. Luister hier. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die Gees van God in julle woon nie? Het jy nie geweet jy's 'n tempel van God nie? God het jou spesiaal gemaak. Maar baie keer, soos ek so 'n bietjie oorgewig en ek mors my liggaam op. Ander mense mors hulle liggaam weer deur ander goed op. Jy weet, daai vape of sigaret, hulle kan hom net nie uitlos nie. Of hulle drink hulle self in 'n papie in. Ongelukkig sien ek hierdie op 'n daaglikse basis. Vers 17 sê, as iemand die tempel van God skend, sal, nie maybe nie hy sal het oorweeg en kyk hoe goeie mens hy was of so. Nee, daar staan, as iemand die tempel van God skend, sal God hom skend. Want die tempel van God is heilig en dit is julle. So, ons kan nou in diepte ingaan en vir mekaar, ek wil hierdie vraag by jou los. Skend jy iemand anders se liggaam as jy sleg praat van hulle? Skend jy iemand se liggaam as jy skinder van hulle en vertel, Jesus, het jy gesien hoe lelike neus het Pietie? Onder in die comments, los jou boodskap. Wat dink jy is die hoofbestanddeel vir hierdie? Nou, ek like 'n chocolate puddingkie en ek wil my tempel so 'n bietjie bou, want dit help nie ek oefen die hele tyd en ek eet soos wat ek eet, hè. So, toe kry ek nou hierdie resepie wat die chocolate pudding so bietjie gesonder maak vir ons. En die hoofbestanddeel is, kom ek trek dit net hier uit, want ek moes dit hier agter al gaar gemaak het, gekookte eiers. Nou ons vat 5 gekookte eiers, hulle is nog 4 warm, my hande brand, en ons sit hulle in 'n yskoue baadjie, want hulle hou van apparently swem, en ek hou apparently van om nie my vingers te brand nie. So ons sit hulle hier so in 'n bad, met 'n bietjie yswater, laat hulle afkoel. Dan, van die ander bestanddele wat jy nodig het, terwyl ons wag dat hy 'n bietjie afkoel, is chocolate chips, het jy nodig. Nou het jy al ooit in 'n dorp, soos Grootdrink of Groblershoop, vir mense gevra, kan jy chocolate chips koop? Ek het oral gesoek vir chocolate chips, ek kon nie chocolate chips kry nie, en die local bakkers het ook nie nou genoeg stok, laat hulle vir my kan gee nie, wat verstaanbaar is. So toe loop ek deur die winkel, en ek sê vir 'n tannie daar so, tannie, het tannie dalk chocolate chips gesien? Sy sê, my seun in Groblershoop, waar gaan jy dit kry? Toe sê sy, hierdie briljante idee, toe sê sy, maar het jy regtig chocolate chips nodig? Vat vleik. So ons gaan hom so 'n bietjie aanpas en ons gaan ons chocolate chips met vleik vervang. So jy het vleik, ek het nou 3 vleiks hier, so maar ek dink ons gaan 1 gebruik. So as 'n bietjie meer ongesond wil wees, 2. Vanilla essence, natuurlik die eiers wat klaar gekook is, wat daar so in die baadjie lê. Kakaopoeier en dan die ou sê enige vorm van suiker. So dis wit suiker, bruin suiker, of wat ek gesien het die ou op TikTok doen, is dadelsuiker. Maar weer eens, Waar moet ek 'n dadelsuiker opspoor? So bruinsuiker is dit. OK. En 'n koppie melk. Hoe maak ons hierdie? Hoe maak mens? So maak mens. Of volgens die TikTok video, dis wat 'n mens doen. OK. Ons vat hierdie eiers wat vir een of ander rede baie vinnig afgekoel het. Ek het altyd gesien hulle doen hierdie ysbad vir die eiers. Ek het nooit gedink dit werk so effektief nie. OK. Dan ek gooi hierdie eiers nog ons nou met confidence asof ek regtig weet hulle is gekook. Dan skil jy die eiertjies af. En terwyl jy die eiertjies afskil, hoop ek regtig jy doen 'n beter job as ek, want ek skil meeste van die eier saam met die eiertjies af. O, jette. Kan seker goed wees in alles hè. Maar eierskil is apparently nie my forte nie. Maak net seker al die doppietjies is af. Nou dit laat dink my aan 'n storie. Nou net voor ek vir julle 'n storie vertel, my ma het my jammer gekry sy oor die geskil storie alles. Toe het sy, o, hier's 'n astro mense. Sorry, ek sien nou net ek swipe af. Ek is daarom nee, ek sit nie op grond hè. Toe bring sy nou die ding vir my. Toe sê sy apparently dis een van haar Temu products. Kyk hier, sy like 'n Temu product. Apparently vat jy die eier, gooi hom hier in. Ek experience hierdie nou saam met jou. En dan split hy die eier in helfte. Maar hy skil makliker. Though, dit moet ek vir hulle gee. Maar ek sien nie hoe dit enigstens verskil van die feit dat ek dit daar breek het. Maar okay. Dit laat dink my aan 'n storie van Henko Kreer toe hy in Israel was. En sommer op dit, as julle saam met ons wil op 'n Israel toer gaan, ons het 'n paar toere deur die jaar, volgende jaar ook. Julle gaan baie geniet. Onder in skerm is my nommer. Kontak ons of gaan op ons website www.uittravels.co.za en gaan kyk. En hulle het in Bethlehem by hotel gebly. Nou ons bly daar nie by daai hotel nie. Ons het 4-ster hotelle waartoe ons gaan. En strooi. Ek weet nie hoe ek dit nou tweede keer gedoen het. En in die oggende, nou die Europeërs eet hier ontbyt soos ons eet hè. Jy kry gewoonlik soetgoed vir ontbyt en so aan, of aan die ander kant kry jy sommer goed soos pampoen en goed baie keer sommer vir ontbyt. En hy kyk die oggend die hele buffet deur om te kyk wat gaan hy nou eet. En hy sien daar's daar 'n broodjie en hy sien daar's eiers, scrambled eiers, en hy dink dit is nou sy ete vir die dag. En toe hy dit vat en hy gaan sit en hy gaan eet. Nou hulle het baie wit eiers. Ek vir een of ander rede, hulle eiers is nie so bruinerig nie. Hulle het baie wit eiers. Toe hy sit en eet, toe hy so hap, toe is hy net crunch. Toe het hulle letterlik scrambled eiers gemaak. Sê maar ook van 'n TikTok video af, soos ek tans besig is. En hulle het toe ek gaan nie die ding weer gebruik nou nie. En hulle het toe letterlik die eierdop alles in daai scrambled eiers gesit. So ek hoop nie daar's doppies daar binnekant nie. Ek weet nie. Die een voel vir my hy split klaar die eier uitmekaar uit as ek daai ene gebruik. En die ene voel vir my skil 'n sekonde langer. OK. So dit is 5 eiers wat ons nou in die blender het. Ek lieg. Besig met die 5de ene nou. Vyf eiers in die blender en 'n doppie. Maar die doppie is weer af. Apparently kan jy hierdie eierdoppe vat en in jou tuin loop gooi. Apparently is baie goed vir jou tuin. Ek wil net hier afspoel want ek is nou vol eierdop oral. OK. Pap en Gospel is waar die tekke die teerslaap, waar ons uitgaan en vir mense wat honger is, wat verlore gaan, die evangelie bring. Feeding the nations through salvation. Maak disippels van alle nasies. Raak betrokke by Pap en Gospel. In dieselfde blender, ek gaan net hierso krag opsit. OK, in dieselfde blender vat jy cocoa powder, 2 eetlepels, lekker opgehoop. Ons gooi dit daar so in. Op gevoel. Op gevoel. Dan vat ons 'n vlyk en ons maak seker dis vlyk. Gooi hom daarin. Ek het 'n stukkie afgebyt, so vat maar nog 'n stukkie. Net in geval. Hierdie vlykpapier is sterker as meeste mense se verhoudings, lyk my. Hoe hou jy jou verhouding sterk in Christus? Baie maklik. Lees saam Bybel, bid saam, en as die moeilike tye kom, moenie elkeen dit op hulle eie trui vat hè. Praat met jou partner. Bid saam oor die situasie. Kommunikeer. Eenvoudig soos dit. OK, so ons het dit in, dan vanilla essence. Nou hierdie video sê 2 tablespoons vanilla essence. Ek stem nie heeltemal saam nie. Ek sal sê 2 teaspoons. Maar kom ons volg die riglyne. Sien jy, baie keer wil ons die Bybel interpreteer, aanpas soos ons wil. Want die Bybel sê daarso, ons moet nie die tempel skend nie. Maar baie keer wil ons dit nou en dan skend. Maar okay, kom ons vat hom 2 eetlepels, 1, 2, en ek het 'n bietjie ingemors ook, so dis seker 'n bietjie meer as 2. Dan my bruinsuiker, wat ek vir een of ander rede nie vooraf net in 'n bakkie gegooi het nie. Nou, hy het nie gesê hoeveel suiker of ietsie, maar hy het vir my gelyk of hy so min of meer ook so 2, 3 eetlepels suiker van sy dadelsuiker insit. En dan 'n koppie melk. Baie dankie aan Stella Strauss wat hierdie fancy koppie houertjies het, sodat ons presies 1 koppie melk kan ingooi. En laat ons haar kombuis kan gebruik. En dan moet ons blend vir 2 tot 3 minute. 'n Baie interessante wenk, wat vir baie mense seker vanselfsprekend is. Sit die deksel op voordat jy blend. Anders gaan hierdie wit hempie van my nie meer so wit wees nie. Alright. Moet hierdie goed kook. Rolie, asseblief, sê vir my. Ek gaan hierdie een kameraman gou hier na toe roep. Kom gou hier, Heinrich. En sê vir my of jy weet of hier eier binnekant hierdie pudding is. Want ek is verseker daar is eier hier binne. Ryk gou hierso. Dat ruik of iemand eiers en chocolate geëet het en op 'n bus langs jou sit. Maar kom ons vat hom nog 'n minuut, dink ek. Nou vat ons hierdie baie mooi ramekin bakkies van ons. Sat net hierdie dingetjie weg. Vat hierdie baie mooi ramekin bakkies van ons. En ons gooi hulle vol van hierdie protein powder goedjies. Die reuk is heel weg na daai ekstra minuut se blending. Wow. Ons gooi hulle hierso vol. Het is my interessant hoe baie hy borrel. Kyk nou net daar. Ek het nou nie gedink hy gaan nou presies hierdie vuur volmaak hè. So. En dan moet ons hierdie klompie nou in die yskas sit vir so 2 ure en dan gaan ons hulle tuis test. So ons nou terug. I've traveled this big world, lonesome I have roamed. I've laid down in green pastures, I've rolled down rocky roads. And as my hair turned silver, I lost my lust for gold. Now cups of wine can't satisfy the thirst within my soul. Narrow is the road to glory. Perdition's gates are broad and wide. On the steps you take to ponder, from the path to not far wander, for the narrow road to glory's worth the price. I broke bread with the wicked, I made my plans with fools. To the gates of destruction I've led many others through. And though my sins were many, I reached out for his robe, and through his tender mercies now my cup overflows. Narrow is the road to glory. Perdition's gates are broad. Okay. Dis 2 ure later. Ek het hom 'n uur in die yskas gehad en toe lyk hy vir my nog sloppy en toe gooi ek hom in die diepvries en toe stol hy. So, great. Hou net gou-gou daar vas. Okay, nee, wag. Wat gaan ons doen? Wat gaan ons doen? Hou net daar vas. Verstaan, jy kan mos nou nie net so aan jou gaste bedien nie. Hy moet daarom mos nou na iets lyk. So, weer eens, ek is in die middel van nêrens hierso, so ek het nou nie blueberrytjies of iets wat ek hier bo-op kan gooi nie. So ek gaan sommer nou 'n chocolate in 'n chocolate gooi. Ek het so pas agtergekom, die skakering werk glad nie. Kom ons los maar die chocolate. Okay. Moment of truth. Die reuk is weg, as julle gewonder het. Die reuk is regtig weg. Okay. Hy is consistent. Die boonste gedeelte is consistent. Legitly. Jy gaan nie weet hier is eiere nie. Heinrich kom hier. Mamma mia. Soos broeder. En wees nou eerlik. Vat 'n groot hap. Hoekom is jy so skrikkerig vir hom? Hæ? Dis legit. Hoor hierso, hierdie werk. Ek het 'n nuwe manier om my proteïen in te kry. Dis baie lekker. Dis baie lekker. Ja. Hoor hierso. Die Here kan jou lewe oornag omry. Het jy gedink as jy nou hierso eiers ingooi? Dit maak nie sin nie. Vir jou en jou brein maak dit nie sin hoe lekker hierdie moet. Dis regtig, dis lekker. Ek gaan hierdie weer maak. Julle is verbasend. Hoorie. Jesus het jou ontsettend baie lief. Hy gee om oor jou. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat jy verlossing kan kry. Hou op vassit in 'n moeilike situasie. Hou op rondkyk na al hierdie nood om jou. Glo net in God. God sê, glo in my en jy sal sukses hê. In die naam van Jesus Christus bid ek dit. Los die moedswillige sonde. Hoor wie, Ek wil hierdie goeders klaar eet. So. Maak nie saak wat se grondpad jy in jou lewe stap nie. Die eindbestemming sal die moeite werd wees. Jesus Christus like jou baie. I dropped the glass and I saw it shatter like the world that I knew as a child. It's getting harder to know what matters with the hatred and rage running wild. There's a dude on the news like a prophet of doom, spinning pain and he's making it fresh. It's the same old lies in a new disguise. It's time to gear up and place your bets. Oh Lord, if you hear me, we need you right now. We're growing weary of the greed all around. There's lying and crying, the innocent are dying. Oh Lord, we need you right now. I heard a boy took a gun in his pocket, opened fire at kids in his school. I see greedy people taking their profits while there's children that still begs for food. There's a man in a van who doesn't give a damn, killed men on the street in your name. I tell my eyes one time, if you have to cry, let the water wash your sins away. Oh Lord, if you hear me, we need you right now. We're growing weary of the greed all around. There's lying and crying, the innocent are dying. Oh Lord, we need you right now. Feels like we're out of time to turn this thing around. We keep on doing wrong, can you help us out? Father, we need you right now. Oh Lord, if you hear me, we need you right now. We're growing weary of the greed all around. There's lying and crying, the innocent are dying. Oh Lord, we need you right now. Lord, if you hear me, we need you right now. We're growing weary of the greed all around. There's lying and crying, the innocent are dying. Oh Lord, we need you right now.